Goeiemôre. Ek hoop dat dit met jou goed gaan op hierdie Woensdagmôre. Nou, ek wonder of jy geweet het dat Psalm 118 is die middelste hoofstuk van die hele Bybel. Nog iets interessant van hierdie hoofstuk is dat Psalm 117, die Psalm voor Psalm 118, is ook die kortste Psalm en Psalm 119, die Psalm na Psalm 118, ook die langste een. Die Bybel het 594 hoofstukke voor Psalm 118 en 594 hoofstukke na Psalm 118. As jy al die psalms, al die hoofstukke optel, dan is daar 1188 hoofstukke in die Bybel. En dan is Psalm 118 vers 8 presies die middelpunt van die Bybel. Vanmôre het ek gekom met 'n eenvoudige, kort boodskap. Die Here het die Bybel ontwerp presies so hy dit wou gehad het. Die hele woord is deur God ingegee en elke versie, elke hoofstuk en elke boek is deur God geplaas op die regte plek. En dit is nie toevallig dat Psalm 118 vers 8 die middelpunt van die Bybel is nie. Nou jy vra dalk vanmôre, wat is die versie? Hoor gou mooi, ek wil dit vir jou lees. Psalm 118 vers 8 sê: "Dit is beter om by die Here te skuil as om op mense te vertrou." Die Engelse vertaling sê dit nogal mooi. Hy sê, "It's better to trust and take refuge in the Lord than to put confidence in man." Die Nuwe Lewende Vertaling sê dit eenvoudig: vertrou op die Here. En ek weet nie waar dit gaan nie. Ek weet nie wat jou uitdagings is nie. Maar as die Here soveel moeite gedoen het om die middelpunt van die Bybel met groot swart letters te laat skryf dat ek en jy op hom moet vertrou, dan dink ek dat dis 'n boodskap. Here, al wat ons vandag wil doen is op U te vertrou. Ons weet nie wat ons dag voor lê nie. Ons weet nie wat moet gebeur nie. Maar een ding weet ek, ek kan op die Here vertrou. Amen.